daar toe ek 25 was, het ek gaan skool gee in Korea vir kleutertjies, Engels. En toe ek daar aankom, hou ek 'n ewe swierige verjaardagpartytjie vir die een van die onderwysers wat saam met ons werk. En ek koop 'n bottel mayonnaise en 'n bottel heuning. En ek kom agter toe, die skool wil my nie meer hê nie. My geld is op. 'N koppie, 250 gram beesvleis kos toe iets onbekostigbaar. Ek koop toe 'n paar vissies. En by die skool gee hulle etes. Maar toe ek nou nie meer skool hou nie, het ek nou nie etes nie elke dag. Ek oorleef toe 'n maand op die heuning en mayonnaise. My man wil hom oor 'n dood lag. Toe hulle my ontdek, die skoolse mense, toe hulle nou besef ek moet nou terugkeer Suid-Afrika toe. Toe het hulle my 3 ure lang op 'n drip gesit om weer by te kom. Ja, ek het dit oorleef. Hulle sê 'n mens kan lank lewe van heuning en mayonnaise het mos 'n bietjie olie ook in. Nou ja, toe daar het jy dit.